Vandag is Woensdag 29 Oktober en hierdie week wandel ons binne ons gemeente se vierde waarde van om voortdurend te vernuwe. En ons het Sondag wat verby was stilgestaan by Hervorming Sondag om saam te dink en te besin oor die betekenis van die Reformatie, wat juis vir my en vir jou wil kom uitnooi om voortdurend te vernuwe. En vandag staan ons stil en kyk ons verder oor die vernuwing deur geloof. Jy sien, geloof is die sleutel tot voortdurende vernuwing, want dit verbind ons met God se krag en beloftes. Deur op God te vertrou, word ons vernuwe in ons uitkyk en ons optrede, selfs in tye van twyfel of van uitdagings. In Romeine 12 vers 2 kom herinner vir ons aan die volgende. Dit sê, julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Jy sien, hierdie vers roep ons op om ons denke te laat vernuwe deur God se waarheid, eerder as om op meegevoer te word deur wêreldse waardes. En geloof stel ons in staat om God se wil te onderskei en met moed te leef. Vernuwing deur geloof beteken dat ons ons vrese en ons twyfel aan God oorgee en vertrou dat hy ons sal lei. In ons daaglikse lewe kan geloof ons perspektief verander. Dit help ons om uitdagings as geleenthede vir groei te sien en om God se goedheid te vertrou, selfs in onsekere tye. So laat ons geloof versterk deur gebed en aanbidding en gemeenskap met ander gelowiges. Kom ons bid saam. Here, vernuwe ons geloof sodat ons op U beloftes vertrou. Help ons om U wil te soek en U te volg. Gee ons moed om nie aan die wêreld gelykvormig te word nie, maar om deur U Gees getransformeer te word. Amen.